Goeiemôre en baie welkom weer saam met Spirit and Life. Nou ek het 'n breek gevat so vir 2 weke. En Jesus het ook 'n breek gevat en ek dink jy moet ook in jou lewe 'n breek vat. Ek dink is baie belangrik dat jy oomblik rus. Maar ek wil vanmôre weer begin en ek wil met jou praat oor die koninkryk van die Here. Nou dis vir my 'n voorreg om jou te kan praat. Jy moet verstaan ek het die twee weke toe ek rus net besef, dis nie net sommer my reg nie. Dis 'n voorreg dat ek met jou kan praat. En dan moet jy ook besef, as ek met jou oor iets praat, dan praat die Here met my daaroor. En dan is ek net 'n boodskapper. Ek praat namens die Here. Dan moet jy ook dit nie onderskat nie, dat ek dink die Here wil met jou praat oor 'n sekere ding. God wil met jou op 'n manier praat. Nou, wil ek jou so 'n storie vertel. Toe ons nou 'n bietjie gerus het, was ons in die woestyn gewees. Ek en my vrou was in Letaba en toe was ons daar in Soweto gewees en een oggend het ons 'n morning walk gevat. Nou ek en sy is baie lief om dit te doen en saam met vriende en ons gaan loop daar in die veld en dis vreeslik lekker. Ons loop saam met 2 gidse. Hulle loop voor en ons almal loop agter en ons moet die reëls van die natuur nakom. En nou sien ons die rooi bokke, ons sien groot blou wilde beeste, ons sien kameelperde, ons het olifante langs die pad gekry, maar daai 2 wagte, daai 2 gidse is vreeslik bang vir buffels. Maar wat baie interessant is, dat hulle vertel vir ons van die gedrag van die diere. Elke een se gedrag vertel hulle ons, en dis eintlik so snaaks, ons ry rond en ons kyk vir diere in die wild en is so bly as ons iets sien, ons hou hulle gedrag dop, dit wat hulle doen. En hulle tree volgens hulle natuur op, dat daai gids sê vir ons, hy weet presies wat die buffel gaan doen, hy weet wat 'n leeu gaan doen, as 'n leeu storm en hy stop, en dan weet jy, hy kan maar, hy, dis elke keer, hy gaan nooit storm ween. Dan is hulle bang vir 'n luiperd, hulle is versigtig vir 'n luiperd, want hulle weet nie altyd nie, en dan leer hy ons van die natuur, dis eintlik so wonderlik om hulle gedrag te kan leer. Maar weet jy, jy is nie 'n dier nie. Jy is 'n mens. Ek is 'n mens. Ons is 'n mens. Nou, ons is liggaam, siel en gees. So ek woon in 'n liggaam. Ek het 'n siel wat my denke is, my karakter is, wie ek is, my gees is waar die Heilige Gees woon, wat verseël is, wat God mee leef. Nou het God sy woord, wat gees en lewe is. Nou jy die vermoë dat God met jou kan praat, jy die vermoë om God te kan hoor, jy die vermoë om God se teenwoordigheid te ervaar, jy die vermoë om te kan leef soos God wil hê jy moet leef. Nou, ons is nie 'n dier wat 'n sekere gedrag het en jy kan nie buite daai gedrag gaan. Nou, maak diere soos honde en katte, huis troeteldiere kan onsekere gedrag, ons kan dit vir hulle aanleer. Maar jy kan nie 'n krokodil mak maak. 'N krokodil kan nie daar in jou huis bly nie. Hy tree volgens sy natuur op. Maar ek en jy, God leer ons, God praat met ons, God verander ons gedrag, God verander ons maniere. Inteendeel, die Here wil hê dat jy tot bekering moet kom. Daai bekering beteken ek dink anderste. Want onthou, as ek anders dink, begin my hele lewe verander. En die nommer 1 ding wat jy eerste anderste moet dink is, jy moet anders dink oor wie jy is. Dat as ek begin besef wie ek is, my identiteit bepaal my aktiwiteit, my identiteit bepaal my gedrag. So ek moet besef wie ek is. Nou Petrus en in Openbaring Johannes skryf, dan praat hy van koningskinders. Ons is goddelike kinders. Ons is van God af. Hy het ons gekoop, dier gekoop, ons is kinders van die Here, ons leef soos God. So, jy moet vanmôre besef, dat God met jou wil praat. Dat maak nie saak waar jy beweeg vandag, maak nie saak wie jy is nie. Moet jy nie sê, nee ek kan dit nie help nie. Jy weet, dis hoe ek maar is. Nee, dis glad nie die waarheid nie. Jy kan verander, jy is anders. Nou, Johannes die Doper, toe hy begin preek, toe begin hy te preek in Matteus 3, toe sê hy, bekeer julle, want die koninkryk van God het naby gekom. Jesus, toe hy begin preek, toe sê hy, bekeer julle, want die koninkryk van God het naby gekom. Julle moet anders begin dink. So ek wil met jou praat, volgende 2 weke,
oor die koninkryk van die Here. Daar waar jy is, besef wie jy is. Jy is kind van God, koningskind, so jy moet in die koninkryk van God leef. Dankie dat jy luister. Jy's a great blessing.